Baie welkom by nog 'n episode van Opreis saam met Mia. Die debat rondom die COVID-19-enstof en wie hulle hande daarop mag kry en versprei, het vandag op 'n dringende basis in die hof gedraai. Daarom gesels ek graag met Anton Verbeil, hy is hoof van regsake by Solidariteit. Die regter het 'n bevel gemaak dat ons dringende aansoek nie dringend is nie, nadat dit op die gewone rol geplaas moet word. Ons is uiteraard baie teleurgesteld in die uitspraak. Hierdie tipe aansoeke gaan nie net oor jou gewone dringende aansoeke nie. Hier gaan dit oor mense se lewens, hulle regte om enstowwe te kry. En elke maand en elke dag en elke jaar wat ons wag vir enstowwe, is daar mense wat ongelukkige lewens verloor. So, ons is uiters teleurgesteld in die uitspraak, maar ja, ons kan dit nie net daar los nie. Ons gaan vorentoe met die aangeleentheid en ja, ons is nog besig met ons regsleid te praat en kyk ons hierdie saak verder kan byg. Antoniet, hoekom presies is hierdie saak, voor Solidariteit aan hierdie saak is so dringend? Ek meen, ons praat hier, soos jy sê, van die COVID-19-enstof en wie dit mag aankoop en versprei. Hoekom sê ons dit is so dringend? Op die ene vraag sit ons vandag met wat veronderstel is om 'n eerste wêreldse land te wees, maar wat maar net 5% van sy populasie ingeënt het. Net 0.8% van sy populasie ten volle ingeënt, terwyl 2 enstowwe gegee. 0.8%. Dis belaglik. Ons sit agter lande soos Zimbabwe, ons sit agter 'n land soos Botswana, soos Libië, soos Kosovo, en ons probeer te argumenteer, of die regering probeer te argumenteer, dat hulle is in beheer en hulle alles verloop glad en alles verloop soos wat dit moet. En dis nie wat gebeur nie. Hulle is besig om die publiek te mislei. Ons sê SAPRA het 'n voorwaarde ingestel wat die alleenreg vir die staat gee om die Johnson & Johnson enstof te kan aankoop, terwyl daar menigte private rolspelers is wat hierdie funksie kan of hierdie enstof kan opkoop en kan verseker dat die enstof behoorlik versprei word en dat dit toegedien word aan mense. Vir die regter of die hof het bepaal, is nie dringend nie, dit is ongelukkig nie so nie, dit is dringend. Die private rolspelers moet deelneem aan die proses en hulle moet so proses hanteer en administreer. En dis soos jy sê, daar is talle private instansies wat die manier het, hulle kan die enstof baie voldoende versprei as hulle net hulle hande op het kon kry. En dit is presies die kwestie. Dit is die punt van dit alles. Dit moet oopgemaak word vir die privaat sektor. Ja, verseker. Die status eenvoudig net onbevoeg. Ek voel elke tweede dag moet ons hoor, ja, daar is 'n tekort aan enstowwe, terwyl hulle al voorsiening kon gemaak het die afgelope 18 maande vir behoorlike enstof en stoftoediening. Ek bedoel, dis nou tyd vir die private sektor om te sê, kom ons neem deel aan die proses en kom ons gee 'n enstof vir elke persoon wat graag die enstof wil hê. Op die einde van die dag gaan dit oor individuele regte, dit gaan oor regte van 'n persoon. As hy graag die enstof wil hê, dan moet hy nou kan uitgaan, hy moet kan uitstap, hy moet na sy dokter toe kan gaan, hy moet na sy apteek toe kan gaan, hy moet na sy verpleegster of suster week al toe kan gaan en hy moet kan sê, geef my die enstof en die persoon die enstof kan kry. En dit gaan nie, as dinge so aangaan, gaan dit nie binnekort gebeur nie. En dit gaan nie hier oor of persone wil enstowwe wil hê of nie. Hier gaan dit oor die vryheid van keuse om 'n enstof te kan kry indien jy een wil hê. En jy het gesê, dis nie die einde van die pad nie. Wat se pad gaan julle verder, wat gaan julle aanvat? Nee, is verseker nie die einde van die pad nie. Ons het, ek kom nou hoeka uit konsultasie met ons regslei. Ons kan dit vrydag net nie so los nie. Dit is, ons het 'n verpligting teenoor die republiek aan buitekant, teenoor ons lede om behoorlik op te tree en te sorg dat individuele menseregte gehandhaaf word. Dit word duidelik nie gedoen nie. So ons kan dit nie daar los nie. Wat ons gaan doen, ons is nog besig om 'n bietjie dit te bespreek. Maar ons sal binnekort binne die volgende 3 of 4 dae sal ons bekend maak wat ons dan verder gaan doen.